Pioneer is ons baie betrokke in die area. Ons het 'n sterk betrokkenheid aan al die boereverenigings. Ons plant verskeie proewe, verskeie persele en verskeie boere hier om sodoende vir die boere kan wys wat werk en wat werk nie op hulle plase nie. Omdat die gronde so baie verskil, moet jy die regte cultivar op die regte grond plaas. Die proewe wat ons doen, is basies dan nou die digital agronomical trials en dan kan dit vir ons sê elke cultivar wat op die regte grond te kan plaas. Ek dink die uitdaging met die seisoen is baie keer dat dit te koud is as ons moet plant. En dan die reënval, né? Richmond se reënval is baie wispelturig. So dit kan baie keer te veel reën en dan is dit te koud. So ja, ons het 'n klein plantvenster in Harrismith. Hierdie proewe vandag wat hier is, word al verskeie jare hier geplant en dis baie belangrik vir die streek, want ons plant dit op 'n sleutelboer se plaas en ons wil hê ons kliënte moet hier kan kom sien wat is die pakket wat ons kan offer vir hulle en hoe die pakket onder verskillende plantestand presteer hierso, en dit is 'n baie sentraal vir al die boere om hiernatoe te kom en 'n baie goeie verwysingspunt. Top 3 cultivars is maar die nuwe ene, die P18380, die konvensionele een en dan die Powercore ene, en dan P1975 is ook nou al 'n staatmaker vir 'n hele klompie jare. P2362 doen ook daar baie goed en dan ja, daar's 'n hele klompie ander, maar ek dink daai doen die beste daar. Ek is 25 jaar al by Pioneer. Die kortgroeiers is die groeiers wat die beste doen. Vandat die uitvoermark begin het in Durban is naby, so die boere is geneig om korter groeiers te plant, vroeg in die mark te kom en die hawe is naby, want hulle doen plaaslaai en die goed word uitgevoer. In hierdie area vir die Pioneer agente in ons area, ons is nie net 'n verkoopspersoon op die plaas nie, ons wil 'n vennoot wees op die plaas. So ons het die kundigheid waar ons nie as verkoopspan kan regkom met ons die kundigheid van landboukundiges ondersteuning. So vir ons is dit belangrik om sien dat die boer die beste uit elke hektaar uit kan kry. Soos ek gesê het, ek is nou al 'n hele tyd lank by Pioneer en as ons net so kan aangaan soos wat ons aangaan en die opleiding wat ons kry en die maatskappy is mos nou 'n groter maatskappy waaronder ons val en as ons net kan doen wat ons gedoen het en net ons navorsing, ek glo die navorsing brei verskriklik baie uit met die teel van nuwe cultivars en ja, ek glo vir ons nageslag gaan ons 'n baie lekker toekoms kan hê, jy weet. My wens vir Pioneer vir die volgende 100 jaar is om eintlik aan te gaan soos wat ons aangaan, 'n familie te bly en net vooruit te gaan, soos wat die tegnologie ook vorentoe gaan, moet ons altyd net bybly. Die belangrikste ding is om vir die boere te gee wat hulle nodig het op die ou einde van die dag. My wens vir Pioneer vir die volgende 100 jaar is baie sakkies verkoop en beter cultivars en ja, hoër opbrengste. Hallo julle, my naam is Simonay Nel en ek wil maar net sê baie geluk met Pioneer se 100 jaar en mag daar nog 100 jaar vir julle wees. My wens vir Pioneer vir die volgende 100 jaar dat ons sal groei met ons tegnologie, sterker verhoudings met ons kliënte kan bou en sien dat ons land suksesvol kan wees en dat ons ons voedselversekering kan doelwitte kan behaal.